Here almal, kom asseblief saam en kyk hoe ons die Drakensberge van Lesotho tot in die Maluties van Clarence gaan verken het. En van hierdie videoclip sal sien is dit baie keer beter om vier bene te hê en nie net twee nie. Amper koop ek 'n lekker plaas in die Drakensberge. Die wat my ken, is dit redelik gereeld nodig om te stop vir 'n lekker koppie koffie. Hierdie enetjie naby Bergwil het so ver eerste plek gevat. Die mooi van die stuk pad tussen Harry Smith en Clarence kan 'n mens eenvoudig nie vasvang op video of foto's nie. Ek en Lisna in die twee brakkies het ook Clarence gaan verken, waar die manne hulle self baie goed gedraai het. En hier is die koudste plek in die land. Gee die pinkie, dan gryp hulle die hele hand. Ons sal definitief volgende keer meer appels moet inpak.